Yes, môre, môre, môre. Tog ek gee net weer update dag 2, Vrydag. Soos ek sê, ek weet dit gaan nou 'n paar dae later is, want ons post die goed is 'n paar dae later. Soos julle kan sien, die swelling het lekker gesak. Julle right geslaap, een keer wakker geraak van pyn, maar verder is dit alright. En so ja, good to go vir die naweek en ek moet nogal sê kudos, baie goeie tandarts. Ek het my nogal ewe vanoggend 'n boodskap gestuur om uit te vind of alles alright is en reg is. So ja, baie, baie, baie bly. Alles werk goed uit. Die naweek is al gelukkig lekker baie rugby. Ek sê weer, as die video gepost raak, is meeste van dit seker al klaar. Die rede hoekom ons die goed is 'n bietjie laat gaan post, is ek en Monique is besig met 'n ding wat ons gaan kyk of ons die nie in 'n goeie voordelige ding kan uitdraai of indraai vir die maand van Augustus of Vrouemaand nie. Ons het so 'n gedagte wat ons wil doen om te kyk of ons 'n verskil kan maak op 'n manier nie. Maar ja, dit sal ons ook later share. Ons is net eers besig om al die nitty gritty goedes uit te sort. Maar by die tyd wat die video geshare raak, is daai seker al klaar live. Of is daai klaar uit. Maar anyway, moet sê dag 2 gaan julle right. Selfs aangetrek. Ek gaan werk. Ek gaan kliënte sien. Mag almal 'n lekker dag hê. Laat dit juig.